Volgende op Diepe Waters. Pam, waar is jou Kersfeesgees? Dit gaan nie oor Kersgees nie. Dit gaan oor die feit dat jy iets onprakties beplan en jy weet dit. Wil jy regtig optree? Net omdat jy op hoërskool in 'n band was, beteken nie jy's gereed om weer op die verhoog te wees nie. Dis 'n Kerskonsert. Jy het my vertel van al die maniere waarop jou seuns jou seer gemaak het, Gys. En jou verraai. Pam offer haar selfstandigheid vir jou op. Eendag sal sy haar les leer om haar eie lewe te leef en nie deur jou te lewe nie. Dit is klaar erg genoeg dat pa op my musikantdroom ingestap het op skool en my toe forceer het om BCom te gaan swat. Net omdat ek goed was met wiskunde en omdat dit goed vir die familiebesigheid sou wees. Jy kan vanaand hier bly, maar as ek môreoggend hier instap, beter jy weg wees. Of ek bel die polisie. Ek wil 'n bietjie tyd met jou spandeer en natuurlik ook jou nuwe vrou leer ken. Ek is nie hier om met ma te kuier of om ma se probleme op te los nie. Want dan het mans so Skalk gebruik soms geld as 'n manier om hulle mag uit te oefen. Tegnies is dit ons geld. Want ek is ook lief vir jou. En ek wil alles van jou hê. Geen man gaan ooit alles van my hê nie. Dis goed om te hoor wat julle regtig van my stemme dink. Ek's baie jammer. Ek weet wat ek al gehoor het. Dalk moet ons 'n wyntjie oopmaak. Dan kuier ons soos daai tipiese Joburg wynmamma, sal dit nou nie lekker wees nie? Luister, ek weet dis moeilik. Maar jy moet aanbeweeg om aan die hartseer en jou ma se aardse goed te probeer vasklou. Gaan haar nie terugbring nie.